Hallo en welkom hier so by Farm Space. Ons is by Lamb Champs 2024 Rights Edition. Okay, skaapkop eet kompetisie. Okay, van nou die oorslag na Minkie toe en dan gaan sy nou mooi verduidelik hoe werk hierdie besigheid. En dan gaan hulle die skaapkoppe kap hier so. Nee. En jou bier down, en jy moet jou leerbier op jou kop sit. So as jy sit met jou leerbier op jou kop, dan gaan ons kom kyk. Nee, ek nie, die manie, behoort hier als nie, gaan kom kyk, en kyk of jou skaapkop regtig leeg is. So jy het jou skaapkop vol, nie na die ek op die sessie kan begin, en dan, daar jy jou bier, en dan sit jy op jou kop. Wat is die prijs? Right, wow, jy sê nie, hy gaan die verkeerde kant om. Eerste die bier en dan die kop. So, okay, right. Ons mis naamplaatjies gehad het, die laat ons mooi kan kommentaar lever, nee. Maar, ons het die twee verteenwoordigers hier vir Riemland Boerevereniging. Hulle loop voor op hierdie stadium. Maar, ek neem aan, ons begin om sommer by die harsings, gaan hulle die makkelijkste af. Lekker te roowagte. Ja, maar jy maak, jy werk eintlik goed, jy maak lubrication vir die res wat kom. Okay, kom ons gaan kyk 'n bietjie aan die ander kant. Ons het actually, is ons Marley, nee? Is hy daarom lekker? Asai. Ons kyk hier verskillende strategieë. Jy moet groter stukkies afsny op 'n slag, nee. Na die tyd gaan dit ook lyk of jy Weber ingesluk het, moenie worry nie. Sien, haat ons, dis 'n hele familie besigheid daar op die punt. Ma en dogter kan ons sommer saam. Weet ek nie. Okay. Dis 'n paar hunters hier oor kant. Kyk, hulle is mos nou baie ouderdom wat hulle kan eet, nê. Hey. Is dit die kerels, is hy daarom lekker? Wat is die strategie? So vinnig as moontlik. O, maak hom net so ek. Jy moet hom sommer kap. Jy het hom skoon met die tande, man. Nee, oop. Oops, sorry. Ek gaan kyk hierdie kant, nee. Hier is 'n man wat weet hoe om 'n skaapkop te roer, nee. Ek sien hom sommer hier. Hy het experience, nee. Wat is die strategie? Man, jy moet gauw moontlik nou maar net die kop velletjie afhaal. Gaan jy vir die oogie, haal hom uit. Gaan jy vir die wangvleis en dan loop jy. Nou gaan jy nie verder ophou nie. Jy het tyd gehad om te sluk, steek hom. Lyk dit? Nee, wat doen jy hom? Vat maar net so, joh. Ja, vat hom maar net so. Maar ek sien die oog het klaar geval, nee, hulle is weg. Hy loop plat. Right, so. Kijk een bykie daar in die middel rond, weer terug aan na die eerste toe, nee, en dan sien ons hoe hulle omgaat. Maar hier kan julle sien, nee, hier gaan het lekker, daar onder die tent is het vol, dis, right, Lamb Champs, dis lekker hier so, nee. Wacht hier so, nee. Hier is hy wat hierdie besigheid verstaan, nee. Nee, hy verstaan, hy praat van ervaring. Maar ek het gesien hier aan die begin, hy het hom sommer ernstig opgevat, nee. Kijk, hy beweskoon hoe ernstig is hy vir hierdie story, nee. Moet net nie uit jou klats gly nie, dis belangrik. Right. So, Inay, ons kry jou nooit nie, nee. Hy is een van die organiseerders wat hierdie hele besigheid moontlik maak, nee. Maar net vir julle sê, baie geluk en dankie, ons gaan nou daar hulle vang. Maar ons gaan graaf Renette ook, nee. Ja, ja. December. Ja, die 14 December. 14 December, graaf Renette. Julle het hom so gehoor, nee. Ons gaat hom daar deurtrek, maar well done. Dankie. Ons gaan julle allemaal daar. Definitief. Right, so. Kom ons kop terug hier so.
Want ek het 'n space mask, nê. Geel en bi op die punt. I like vir my efforts voor hierso. Jy's nou in die pylvlak, jy moet nie nou choukie, letterlik nie. Maar die Protea en pan, ek dink hy's al right, dis al het maak. Okay. Kijk, hoe gaan we die kant? Jy moet nou iewers ter begin eet, oké. Okay. Jy moet onthou, dan gaan hy makkeliker af, nê. Nee. Hy is nie so droog nie. Okay. Wat nou sien ek babykie uitvind. Sorry, wat is jou naam? Nadi Fourie. Nadi Fourie. Hoe is die skaapkop? Baie lekker. En die oë? Right. So Stefan, wat Stefan is Stefan? Stefan is ter Blanche, so like my of hy in die voorpunt is. Ons het vir Usain Bolt, hy het nogal die Jamaica klere ook aan as ek hom so kyk. Dis hele geel skyn, so hy is net so 'n bietjie uitgewas, maar verder is hy alright. Maar dis so klein kop gekry. Nou my kop gekry. As jy wat down langs hom sit. Ek het my gegaan vir die aerodynamic houe hierso, maar yes. Okay, as my sielige wonder het dis lekker hierso, nê. Ons sal hom net moet deurtrap. Laat ons net sien hier, wie is nog? Nou is ons, baie op een van hom is self redelijk schoon, nee. Nee, ek is hopeloos te bewerig vir hierdie ding, want jy moet hom vat en vastvat. Maar, hoe het hy dit recht gekry om daar nie so vinnig te eet? Dit moet een nieuwe skaapkop eet record wees in elk geval. Ignis, het jy nou gesien hoe ver is die man voor, nee? Dis die van Ter Blanche, nee. Ja. Stefan ter Blanche, nee, dit nie. Hoor jy maar, hy rook hy dit. Nee, hy roer vir hom, hoor. Nee, hy is nou in die pylvlak hier so af. Nee, maar hy vat die moeilikheid nie. Maar jy is nou self een man wat ervaring het van skaapkop eet en hierdie type van goed. Waar begin jy met die besigheid? Jawel, by die begin. Ek het jy nou gesê, hy eet nou van achteraan, want hy laat jy die ding vir hom kyk. Tannewees. Ja, yeah, goed. Smileys. Alright, ons is hier op hier. Ek wil net weet, ons het seker een medic op standby, nee, want het lyk vir my gevaarlik hier tussen hier, as jy kyk, hierdie ons is living on the edge. Ek weet nie, het jou opgeleid, wat sê jy, is die manne wat lyk of hulle voorloop hier so? Hier is een paar manne wat lyk of hulle voorloop. Hoor is een paar manne wat later gespuit wees, hoor. En dan sien ek, is een paar manne wat net hier is Baby, dat is hier. Maar ik kan het maar, ik moet zeggen. Dat is wel dan. En nou man het al. Maar ik heb een hoog. Dat is ons, hy moet blijkbaar mooi skoon geëet wees, hè. Is hierdie ou so kyk? Die koffie was 'n bietjie. Daar's 'n bietjie daar nog so. Ek sien hierdie is 'n robbe judging kriteria. Jy moet vir hom mooi skoon eet. Daai uit hier daar af. Jy kan help. Nee, wat sê, waar moet jy maar Wag, jy kom ook nog daarso, jy's nog nie daar nie. Assai. Right. Stefanus, so, wat was hy, ter ek in is om hy, so Stefanus, wat was hy wenstrategie gewees? Jy moet die klein kop kies. Hy moet die klein kop. En daarna? Rikkie vir hulle af eet. Ok, right, so daar het julle het nou gehoor.
Stefan is ter blaan, sê my, by wat area is jy vir Rijts area? Ek is hier vir Rijts. Ja, okay, so, sy hangt jou daarom goed verteenwoordig, nee. So, ja. Nou weet julle, ruk jy vir julle af en eet, dis dit. Dis die bevalspuis af, tot volgende keer. Lamp Champs 2024 Rijts, groete!